se perseel geleë. En dit is hoekom jy sal merk dat die aansoek nie goedgekeur word nie, omdat die eiendom op dieselfde perseel as die kerk geleë is en miskien 'n volgende aanbeveling dat daar na alternatiewe grond gekyk word vir soortgelyke aansoek. Goed, dankie Raadslid Oktober, jou hand is op. Ja, dankie spreker. Dit is soos die MM sê, ek stel voor dat daar die bestuursaanbeveling aanvaar word, want tans is die Anglikaanse kerk geleë op daar die erf, maar dat daar toch gekyk moet word na een alternatief, want op die Renosterveld se afdeling daar, die gedeelte wat eintlik verbode is, gaan nou een baie groter varkboerdery uit. En daar was eintlik sprake met Dr. Curtis, dat daar gekyk moet word na alternatiewe perseel. En dit is soos MM sê, ons kan dit verder op 'n later stadium uitsorteer. Baie dankie, spreker. Dankie. Raadslama Martinus. Ek stem volhartig saam met Raadslid Marjorie Oktober en die MM, dat dat ons verder moet ondersoek, want daar is geweldige versoeke vanaf daar die area af vir varkboerdery ook en ander soorte boerdery. So weer eens, wat is die plan van KAM rondom grondhervorming? Ons moet gaan kyk na 'n plan. Dankie, spreker. Dankie. Burgemeester. Voorzitter, wil net sê dat miskien die LED departement vra, want daar is versoeke, dan kom versoek mense op verkeerde areas. Maar ek dink dat ons moet terug aan het LED, dat ons gaan kyk na nie net Kliptilly, maar Protemus het ook een uitdaging rondom varke, en dat ons ook, wat ek nou dacht met die aangrensende commerciële boere vraag, wat probleem het met varke wat sy grond loop, is dat die commerciële boere ook behulpzaam wees, bijvoorbeeld met omheiningsmateriaal, maar dat miskien die LED departement in samenwerking met wat ook al ambtenaar gaan uitwys, jy weet, geskikte grond, ook, nie net daar nie, maar ook in bedaal, stop, ons kyk daarna. Thank you. Goed, baie dankie, burgemeester. Waar is dan nog? Goed, dan is die aanbeveling dat ons die bestuursaanbeveling aanvaar, soos wat hier staan. 11.12, speakers, die vervreemding van een gedeelte erf 2319 in Bredasdorp, en dit is een aansoek wat ontvang is van die Kingdom Revival Community Ministries, ten einde gedeelte van erf 2319 in Bredasdorp te koop. Die liggingsplan is aangeheg op bladsy 61 van die agenda. Sal sien die kommentaar van die onderskeie departemente is gelys op 25 en 26, en dit kom ook basis te neer, vir as jy kyk na die wijkskomitee se aanbeveling, erf 2319 te Belstraat is echter reeds gesoneer vir opvoedkundige doeleindes en is op die wijkse GOP geïdentificeer as grond vir 'n skool. Die grond word ook gemerk vir die oprig van 'n opele gimnasium, en die wijkskomitee het dan nou aanbeveel dat dit dat hulle nie die aansoek ondersteun om dit vir 'n kerk aan te wend nie. En die aanbeveling was ook na die bestuur, die finansies en IT dienste komitee, wat oor dit ook dan nou dien ooreenkomstig ondersteun het, dat dit nie aangewend of dat die aansoek nie goedgekeur word. Goed, kan ek dan 'n voorstel kry vir die aanvaarding van die bestuursaanbeveling en die IT komitee se aanbeveling? Raadslid Beyker. Stel voor, speaker. Dankie, kan ek 'n sekondant kry? Raadslid Europa. Sekondeer, speaker. Baie dankie. Goed, MM. Speaker. 11.13 is die vervreemding van R4176 Bredasdorp. Een van die ambtenare van die munisipaliteit het 'n aansoek gedoen, mevrou Dorien Onke, om R4176 Bredasdorp te koop. Die liggingsplan is aangedui op bladsy 64 van die bylaag dokument. Jy sal sien, daar is heel wat kommentaar van die onderskeie departemente, en dan is dit ook, was die item verwys na die finans en IT dienste komitee,
wat aanbevelen dat die aangeleendheid terugverwijs word zodat die verkoopsvoorwaardes soos die municipale bestuurder gefinaliseer word en weer aan die komitee voorgelegd word vir oorweging. Goed, dankie Emem. Daar is in die raadsaal aan. Speaker? Raadse Jantjes? Ja, hierdie versoek was nou al weet nie hoeveel keer voor die raad gewees hier. En ek wil voorstel dat ons hierdie punt afhandel met die bijvoeging van daar 16 erwe. Daar is soveel mense wat grond wil hee, wat erwe wil hee. Laat ons het afhandel. Nou moet het weer teruggewijs word. So ek wil voorstel dat ons aangaan met die proces en ons handel het af. Dankie raadsheer Jantjes. Burgemeester? Voorzitter, dit is my precieze woorde ook. Ek wil hee dat die proces afgehandeld word. Ek wil net met goed terugkom daar dat die specifieke 16 erwe op tender gaan, dat die aangeleendheid die aangeleendheid verwijs word naar die verkoop van die verkoopsvoorwaardes, maar die verkoopsvoorwaardes moet net weer voor die komitee dien, zodat ons zeker maakt dat die verkoopsvoorwaardes in die tenderproces aanvaardbaar is voor die raad. Maar dat die proces niet langer uitreik, wie die 16 erwe is nou beschikbaar, dat het op tenner uitgegaan wordt. En niet op publieke veiling, dat het op tenner basis en dat de raad kan besluiten op wat er binnen die tenner voorwaardes ingebring word. Dankie burgemeester. Is daar secondant vir die burgemeester se voorstel? Ja, dankie spreker. Dankie, Marius Tilbert. So ander woorde burgemeester, Marius, het jy hom so? Spreker, miskien kan Marius ons 'n aanbieding gee. Wat is die tydsraamwerk betrokke in hierdie proses? Dat mense ten minste net 'n realistiese aanbieding kan gee aan die raad wanneer die proces af. Nou sit die munisipale bestuurder my in die spot, voorzitter, want hoe vinniger ons die verkoopsvoorwaardes kan vastmaak, hoe vinniger kan ons het op tender uitgaan. En dan was daar die versoek dat het terugkom naar die komitee toe. Soos jy weet, die komitee sal nou eers in Mei maand sit, so ons kan seker in middel Mei die verkoopsvoorwaardes finaliseer, dat het Mei maand se komitees toe gaan. En dan, as die komitees het goedgekeur, die komitees het ons nou nie gedelegeerde magte nie, bring ons het na die IBK in die kaart toe, ja, dis property management, so na die raad toe in einde Mei, met die verkoopsvoorwaardes, en dan gaan ons op tender uit in Juni, so laat ons einde Juni dier die supply chain, want dat is een supply chain proces, nie een raadsproces, dan gaan ons op dier die supply chain proces in Juni, so ons kan einde Juni, kan ons het verkoop of die toekennings doen dan in die supply chain proces. Raadslede, is julle tevrede met dit? Twee maanden is reg, voorzitter. Goed, baie dankie. Dankie, 11.14, voorzitter, is die aansoekverkorting op hier ooreenkomst van Southern Wales accommodatie, mevrouw R. Europa. Dit is om oorweging te skenk aan die versoek van mevrouw Ari Europa om korting toe te staan en aan die bestaande huurbedrag as gevolg van die COVID-19 pandemie. Die aansoek het basis ten doel dat mevrouw Europa aandui dat sy geweldig verliese gelei het gedurende die COVID-19 en soos jy self weet is die hospitality industrie nou baie geraak daardeur en dis hoekom sy aansoek doen dat sy basis korting kry op die huurbedrag. En dan sal jy meer die bestuursaanbeveling is op bladsy 29 en dit was ook na die Finans en IT dienste komitee en die voorstel is basis dat die aangeleentheid terugverwijs word vir verdere ondersoek. Sodanige ondersoek sal insluit alle besigheidsaansoeke vir COVID-19 korting en moontlike aanpassings aan die COVID-19 ondersteuningsbeleid. Die munisipaliteit het 'n COVID-19 ondersteuningsbeleid en het lyk of op hierdie stadium voorsiening gemaak is vir soortgelyke aansoeke nie en ek dink dit is die hoekom die komitee basis hierdie aanbeveling aan die raad doen. Goed, enige kommentaar rondom dit van die raadslede?
Ek sien nie enige hand nie. Goed, kan ek dan vra vir 'n voorstel vir die aanvaarding van die bestuursaanbeveling? Voorzitter. Burgemeester. Ja, ons is nou by 11.14, hè? Ja. Dit is reg. Ja, daar was mijn versoek was is dat ons daar was een aanwijzing dat meer klein besighede op een stadium aansoek doen het. Ons moet net breer kyk van dit wat ons ontvang het, en dat ons elke aansoek ad hoc bespreek, en dat ons toch die nodige informatie bekom alvorens ons enige hulp aanbied. Daar is een versoek gewees reeds van die begin af dat ons kyk dat waar ons in ons magte om te verhoed dat klein besighede hulle deure moet toemaak as gevolg van hierdie wêreldwye pandemie, en wat ons in ons magte kan aanbied, dan kan ons daar oor besluit. Maar dat ons kyk na 'n tydperk, en dat ons, ek weet nie wat die proses gaan wees nie, maar ek dink die CFO het aangedui dat hy met reeds ander aansoeke wat ontvang het, en daarna moet ons in totaliteit kyk. Dankie burgemeester, ek neem dit is basies omtrent soos wat het in die aanbeveling staan van die finanskomitee. Raadslid Beyker. Ja. Raadslid Beyker. Jy is gemute. Daar is hy. Goed. Speaker, ek dink net die versoek as spesiaal so gerig is, en ek dink die burgemeester ook nog aan op 'n wys. Baie van die goed moet individueel gehanteer word, en as jy kyk na die agtergrond en die dokumente wat ingegee was, dan besef mens net weer dat ons klein besighede, ek bedoel, was baie geraak deur die COVID-19 geval, en spesifiek in die, veral die, as dit kom by gastehuise en verhuuring van eiendom en so. So ek voel nog steeds dat mense moet na die versoek individueel kyk na dit. En ek meen die versoek is dat daar korting gegee word. Ek meen wanneer gaan die policy die goed ontwikkel word, of wanneer gaan daar kyk word na die ander besighede, hoe lang gaan die prosesse vat? So dis maar net my punt wat ek wil maak, dat daar moet oorweging geskenk word toch aan die versoek. Baie dankie, speaker. Dankie, raadslid Beyker. Ek dink die ding is net dat as daar een versoek kom, jy weet, dan, en mens staan dit toe en jy kyk nie na al die ander versoeke nie, dan kry mens op die ouene vir die dag, kry mens 'n bietjie konfrontasie tussen die goed. Daar is 'n hand op in die raadsaal. Was speaker, niemand anders het 'n versoek gerig, van die ander mense het 'n versoek gerig wat nou hier voor die raad dien nie, maar dit is nou, is my punt wat ek maak. Goed. Daar is iemand in die raadsaal. Marius, jy of Raadjie Jantjies? Kan jy my hoor? Ja, ek hoor jou. Ja, speaker, ek meen, dit is hoe, ek sal hierdie punt ondersteun op voorwaarde dat as ons ander versoeke kry in dieselfde rigting, dan moet daar gekyk word, maar die beleid moet ook natuurlik voorsiening maak daarvoor. Maar wat ek vir julle wil sê is, jy weet, laat hierdie COVID-19 besigheid, hy sal nooit gaan lê nie. Hy gaan vir tyd die ewigheid gaan hy aanhou. En my voorstel behels, dat het is hoe, ek meen die toerismebedrijf, die hotelle, die gasthuise, die mense het swaar gekry, ek meen ons kan het nie miskyk nie. En as daar 'n manier is wat ons hulle kan help, wil ek voorstel dat ons hulle help. En nie net vir een nie, veral, maar ek wil hê die raad vir al die finansies afdeling moet kyk laat wat het gebeur met die betaling voor COVID-19. Laat ons nie nou op COVID-19 se rug ry nie.
Laat ons kijken wat het gebeurt voor COVID-19. En dan kan ons een besluit maken. Ik ben wat een bijdrage ons gaan maken. Maar ik voel ons moet een bijdrage maken. Maar ons moet net die COVID-19 gebruik voor tijd en eeuwigheid. En dat moet voor allemaal gaan bij. Dank je. Dank je, Raadje Jankies. Burgemeester, jou hand is op. Ja, dat is precies wat ek gesê het en wat in die ding is dat wanneer so aansoek en ek ben soos Raas Lid Byke nou sê, jy weet, daar is nou die besoek op die tafel. En ek het verstaan in die komiteevergadering wat die van die sewe daar was al reeds ook in die verlede al aan 'n aansoek wat net nie so ver tot die raad toe kom het. Maar ons moet kyk wanneer sulke geval ons moet ons gaan moet daar ondersoek wees na die spesifieke besigheid en wat Raadjie Jantjie sou sê, jy weet, wat was die situasie voor COVID en wat so, was dit nou werd waar nou. So ons kan elke individu op sy eie trakteer en die ondersoek doen. Goed, baie dankie. Daar is Hannes van Biljon, direkteur finansies. Dankie meneer die speaker. Ja, ek dink net, dit is belangrijk as een mens gaan kyk in die context. Ek dink die beleid was wel ontwikkel gewees en het was in my die vorige jaar alreeds deur die raad goedgekeur gewees. En ek dink in termen van die tegemoetkoming is het ook so dat in die verlede waar net individue voordeel getrek het uit die beleid, is het ook so gewees dat daar wel gekyk was om dan besighede dan ook te betrek in termen van die wat geraak word die COVID regulaties wat van toepassing was. Ek dink net wat belangrik is en ek dink dit is in termen van riglyne ook wat deurgegee was, het ons van die begin gesê ja, ons het wel 'n vergunning gegee dat geen rentes gehef sou word op enige uitstaande gelde nie. En dan was die volgende een waarna ons wel gekyk het is om te sê sou individue dan werklik probleme het, ja, as dit wel aan die raad voorgehou word, maar was die optie nog altyd gewees, of die veronderstelling altyd gewees, dat nie soseer gelde afgeskrywe word nie, maar dat ons eerder moet gaan kyk in terme om 'n reëling oor ooreenkomst aan te gaan, soos dan tussen die partye wat dan vir die onderskeie besighede en individue kon help, om dan die verligting te bring, om dit oor 'n tydperk dan te betaal. En ek dink dis wat ons gedoen het om die beleid konsekwent in daardie verband toe te pas. En ons ontvang nog steeds inligting wat ons op 'n soortgelyke wyse hanteer. Die enigste probleem nou net is, daar is baie van hierdie mense wat wel was, wat ook kleiner ondernemings was, wat wel daai verpligtinge nagekom het. En sou ons dan nou moet gaan kyk, om dan te gaan kyk na 'n individu afhangende van die omstandigheid, om daai gelde af te skrywe, moet een mens gaan kyk in termen van konsekwentheid na die inpak op die ander en dan ook in termen van die munisipaliteitse volhoubaarheid. So, dis maar al wat ek dit net wil deurgee aan die raad, want dis in termen van die beleid. Al hoekom hierdie aansoek tot die raad gekom het, is omdat in termen van die beleid, hoe ons deurlopend toegepas is, gekommunikeer is, het gesê, wow, ons stem nie saam nie, die goed moet op 'n ander wyse gaan. Nou, die enigste dan om af te wyk van die beleid van die raad, is het om dit dan direct na die raad toe te kan neem. En derhalwe, soos wat ons aangedui het, het ons gesê, dat daar is 'n beleid, daar is 'n afbetaling reëling waar ons hierdie goed kan ooreenkom, en dis van terwyl hoe ons het konsekwent dit gehanteer het. Dit gaan moeilik wees, om al hierdie gevalle wat ons nog steeds ontvang en ontvang het, om dit vir die raad akkuraat te gaan uithaal en gaan sê, luister, dis die impak, dis die finansiële implikasie daarvan, en ja, dit kan nog altyd wees dat die sekere individue dan moontlik mag uitsluit uit sulke gevalle uit. Ek besef, elke sak het meriete, en op grond daarvan het ons gaan kyk oor die tydperk, wat ons dan ooreengekom het om dan die gelde eerder te betaal. So, dis maar net my insette van my kant af, meneer die speaker, maar ek dink dit bly nog altyd die prerogatief van die raad om andersins dan te kan besluit. Goed, baie dankie vir jou inset, Hannes. Ons is nou by die punt wat ons moet sê, of ons die aanbeveling van die finansiekomitee aanvaar, en die aanbeveling is dat die aangeleentheid terugverwys word vir verdere ondersoek, dat sodanige ondersoek sal insluit alle besigheidsaansoeke vir COVID-korting,
en moontlike aanpassing aan die COVID ondersteuningsbeleid. Is julle eens met die aanbeveling? Kan ons die aanbeveling so aanvaar? Korrek. Dank je, burgemeester. Secondant, raadslid Oktober. Baie dankie. Dankie, Johannes, vir jou inzet. Dankie, speaker. 11.15, op bladzij 29, is een versoek vir die lenging van een huurooreenkomst van AGV Boerdery om vir die meentgronde rondom Bredasdorp. En dit is om die huidige huurooreenkomst van AGV Boerdery het in December 2020 ten einde geloop. Daar is heel wat insette gewees en die aanbeveling is op bladsy 31 en dit is dat die raad kennis neem van die versoek van AGV Boerdery om kampe 1 tot 11 en kamp 13 van die raad te huur vir 'n verdere 9 jaar en 11 maande, dat die raad goedkeuring verleen vir die huuring van die genoemde grond, dat die optie om die ooreenkomst nog verder te termyn verleng, onderhewig aan raadsgoedkeuring en dat een nieuwe ooreenkomst namens die raad deur die munisipale bestuurder onderteken word. Nou, jy sal merk dat dit ook nog wel 'n aangeleentheid wat 'n hele tydjie al aankom. Daar sou voorleggings gedoen geword het aan AGV Boerdery en ek verneem dat hy voorlegging het wel plaasgevind op die 22ste April en miskien kan Marius net die raad bietjie verder toelig rondom die verloop van die voorlegging van AGV Boerdery. Goed, meneer die speaker, ja, al die raadslede was genooi na hierdie geselligheid toe in die raadsaal waar ons verteenwoordigers van AGV Boerdery gehad het. Die hulle mentor was hier so meneer Van Deventer en nog drie van die direkteure van die maatskappy. Hulle is nou 'n maatskappy, dis nie meer nou net 'n klein boerderytjie nie. En hulle het vir ons volledig deur hulle hele samenstelling van die maatskappy gevat, hulle volledige besigheidsplanne, hulle missie, hulle visie, as ook die beskrywing van hulle werksverrigting, hoe hulle dit werk en dan die produkte en ook die boerdery praktyke wat hulle toepas. En dit was nou baie vrae gevra die raadslede wat wel teenwoordig gewees het, baie vrae gevra en ek dink dit was baie goeie voorlegging deur AGV, want hulle het absoluut met ons oopkaarte gespeel oor die grond wat hulle ontwikkel, die werk wat hulle reeds gedoen het die afgelope paar maande en die bestuurs of die aanbeveling wat daarna uitgekom het wat hier op bladsy 31 kry, dink ek was die gevoel van die mense wat teenwoordig gewees het tydens die aanbieding van AGV op die 22ste April. So ek dink dit was die algemene gevoel van almal wat teenwoordig was. Die raadslede wat wel daar was, en met my verskil is baie welkom om te doen, maar ek dink ons was heel eenparig dat ons net die mense se kontrak verleng met 9 jaar en 11 maande. En soos jy weet, dit is plantyd, hierdie reën wat vanoggend die val en die reën wat volgende week gaan val, die ouens, alles van hulle is in plek, maar hulle kan nie finansiering kry voor daar getekende ooreenkomste op hulle tafel is. En so, hulle is reg om te plant, hulle trekkers staan handpale aan in idle, hulle wag net vir die ooreenkomste. So, indien ons dit nou nie gaan gee nie, is ons verlies hierdie jaar aan inkomste beloop so R250.000, want hulle werk op 'n formule vir die betaling van hulle huur met as 'n minimumbedrag, wat relatief min is, as ook die maksimum die res van die huur word bereken op hulle opbrengs. Met ander woorde, as hulle beter jare betaal hulle meer, as hulle swakker jare betaal hulle minder volgens die ooreenkomste, daar is ook ander opkomende boere wat op presies dieselfde beginsel werk. Goed, baie dankie Marius vir die inset. Ons het nou die bestuursaanbeveling daar. Kan ek 'n voorstel kry vir die bestuursaanbeveling? Ek stel voor. Dankie, sekondant. Sekondeer. Oktober. Dankie. Goed, baie dankie. Speaker? Jantjies, ja? Ja, speaker, ek het die probleem met die voorsteller en die sekondantie. Daar is net twee goedies wat ek daarom net onder die aandag wil bring nog. Die eerste is, jy het gehoor wat Marius sê, en Anders moet mooi luister, en ek was deel van hierdie gesprek gewees, en die mentor
het genoem, en dit was voor mij een beetje snaak dat hij dit noem, dat die minimumbedrag is een beetje laag. Nou, als hij dit noem en ons finans, sien het eerst raak, dan wonder ik bij die andere hierders, wat ons meer dan voor hier, wat is die minimumbedrag? Zo, so, ons moet net zeker maken dat ons goed ook daarom net recht is. Dit is die een. En die andere ene is, dit was een baie goeie gesprek en het lyk daarom of die mense optrek is, daar is net een iets wat my bekommer wat ons nie gehad het nie. En wat sê die ooreenkomst, moet hulle nie finansiële staat aan die raad voorlee ook nie. Dit het my eintlik ontgaan. Want ek wil vir u sê, as u luister wat in die land aangaan, laat mense gaan uitgevang word, vooral met hierdie klas ooreenkomste, vooral wat die finansies betref. So, dit gaan nie die raad, ek meen, gaan nie probleme hê nie, maar ek meen hierdie maatskappijtjie se goed. Hulle voel, hulle word natuurlijk die recht bestuur. Ek weet vooral van die financiële staten, of dit ook aan die raad moet voorgelegd word. Baie dankie. Ja, Raadse Jankies, dankie. Ek neem aan dat die punt om 3, die bestaande voorwaardes, soos vat, soos AVG, boerderij, so die inkom steeds van kracht bly. Ek neem aan dat die ding van die financiële staten, wat voorgelegd moet word, daarin vervat is. Maar ons kan net seker maak rondom dit. Speaker, ek wil graag my teenstem laat notuleer. Maak so. My rede daarvoor is dat 349 hektaar is op die open mark ongeveer R2800 per hektaar werd, wat vir die rate inkomste van ten minste R970.000 per jaar kon verseker. Nou kyk ons na inkomste van ongeveer R250.000 per jaar. Dit is vir my onaanvaarbaar dat ons besigheid soos hierdie met R700.000 per jaar moet finansier. Dankie. Neem kennis. Goed. NM 11.16. Dankie, speaker. 11.16 is die item rondom Clear Lake Capital, portion 12.29 hectares of Earth 1256 in Streysby. You will see the purpose of the report is in the agenda, and that is to discuss the current situation of the land portion of 1256. Clear Lake Capital is interested to invest for future development of the property. You will see that this the discussion is under 31, and then there was also a management recommendation which include Enviro EAP will meet on April 2021 to have discussions concerning the conclusions made by the in the botanical study. It was recommended to start afresh with a new EIA application, and option two would be that they always refer to the old application, but they still need to do a full EIA for the proposed land for the for offset. The current industrial urban consists of 12 urban and could not be extended to include more urban, according to the ROP taken in 2017. And then there was a recommendation that obviously served before the Finance and IT Services Committee. There was a recommendation that the matter be referred back for further investigation. So maybe the chairperson of that committee can just maybe enlighten us on why this has been referred back. Goed. Voorzitter. Ja, burgemeester. Kan ek dit vraag dat allemaal hulle asseblief hulle op mute sit wat nie praat nie, want ja. As een praat en iemand sy phone lê of iemand kom net, is een grootstering vir allemaal wat na die vergadering kyk, het ook die professionalisme van die vergadering asseblief. Dankie, burgemeester. Goed. Thank you, chairperson. Ek weet nie of Sonel, miskien van stadsbeplanning se kant af net vir ons 'n bietjie meer toelichting kan gee rondom hierdie aangeleentheid asseblief. Ja. Goed, ek maak so. Dankie. Net in kort, baie dankie. In kort is dit 'n aansoek wat reeds in 2017 goedgekeur is deur het departement omgewingsake. Hulle het bevind deur die botaniese studie wat gedoen is, dat die hele erf 1256 wat min of meer 90 hektar groot is, en tans ook ons industriële gebied in Streysbaai insluit, glad nie ontwikkel mag word nie. As gevolg van die omgewings kwesties rondom die erf,
en die bevindinge van die botaniese studie. So alle ontwikkeling moet gestaak word, ons mag graag verder ontwikkel nie, en wat nou hier staan in die verslag is eintlik ook nou nie meer van toepassing nie, want ons kan net optie 2 gebruik, en dit beteken ons moet aansoek doen by die provinsiale departement omgewingsake om die besluit te verander. En ons het nou weer een vergadering met nasionaal omgewingsake wat ons bystaan in hierdie saak. Ons sien hulle maandag en hulle gaan ons ook voorstel aan 'n regspersoon wat ons miskien kan help. Want dit is eintlik ons enigste grond in Strysbaai wat oor is om te ontwikkel. So ja, dit is nogal, ons het 'n bietjie regshulp nodig in hierdie verband. Goed, baie dankie Sonel. Is dit duidelik vir die rest van die raad dat hierdie aangeleentheid terugverwys word vir verdere ondersoek? Korrek, reg spreker. Reg so. Met die voorsitter? Ja. Met die aanbeveling deur Sonel dat ons regshulp moet kry. Ek dink die munisipaliteit het mis nou 'n paneel aangestel as ek reg is. Laat ons hierdie mense 'n bietjie werk gee. Dis noodreg speaker, ons sal definitief al die avenues explore en dan 'n meer volledige verslag terugbring na die Finans en IT Dienste Komitee. Goed, baie dankie. Dankie vir julle insette. 11.17 speaker is Duikerstraat, to Strysbaai Harbour Precinct Development. And the purpose of the report is on page 32 to provide a progress report on the Duiker Street to Harbour Precinct Plan and evaluate whether the project should be continued or cancelled. Nou, jy sal onthou, daar was 'n volledige ondersoek gedoen om 'n precinct ontwikkeling plan op te stel vir die Duikerstraat en naby die hawe in Strysbaai. As jy sal sien op die agtergrond bespreking was daar heelwat objections, as ek het so kan stel, wat uitgekom het na aanleiding van die voorstelle wat ter tafel geleë is deur die konsultante op daardie stadium, in so 'n mate dat daar iets soos 2000 comments basies ingekom het op die voorstelle, en het klink op hierdie stadium die voorstelle wat gemaak is nie regtig goed gunstiglik ontvang word deur die rolspelers in Strysbaai self nie, en dan ook dat dit nie noodwendig lewensvatbare voorstelle is vir die omgewing nie, of toepaslike voorstelle is nie. En dit is hoekom jy sal sien dat die management recommendation op bladsy 33 is basies dat the committee take note that the recommendation of the service provider was considered and that the committee take note that the recommendations might not be viable and that the Duikerstraat precinct plan project be discontinued due to the overwhelming opposition thereto by the public. It has served before the Finance and IT Services Committee, which also supported the management recommendation. So that is for your consideration at this point in time, Council. Goed, dankie MM. Kan ek dan 'n voorstel kry vir die aanvaarding van die management aanbeveling? Laat sit Burger en die burgemeester sekondeer. Ja. Speaker, ek wil net ook wat byvoeg, die wijkskomitee het ook 100% ondersteun. Dat mag klink, dat ons het geld spandeer op die ondersoek en die moontlike ontwikkelingsvoorstelle wat sou gekom het. En baie van ons weet, my kantoor was ook geoorvloei met kommentaar vir die inwoners af. Maar ek dink uit hierdie les uit voorsitter en spreker en raadslede en ambtenaar, moet ons ook leer en kyk, jy weet, wat is die toekoms en die inhoud, jy weet, vir die toekoms, hoe ons gaan ontwikkel en hoe ons gaan bewaar het binnen die hele Kaapakalas. Jy weet dat ons werte waar kyk na ontwikkeling, maar ontwikkeling wat die gemeenskappe van Kaapagallas betrek, of wat se tipe ontwikkeling ons toelaat in die toekoms. Mense is gestel op ontwikkeling, ons moet die atmosfeer in Kaapagallas so plaaslik, so plaas as moontlik hou, en dat ons werte waar nie, jy weet, baie mense gesê het, 'n tweede Somerset of 'n tweede strand hier so skep nie, maar toch dat ons ontwikkeling ernstig opneem, maar in 'n mate hoe ons ontwikkeling en bewaring kan trou met mekaar. Baie dankie, spreker. Goed, dankie, burgemeester.
Dan gaan ons naar 11.18. 11.18 speakers bijdra tot die water en riool aansluiting van die United Outreach Ministries Kerk. Die doel van die verslag is om oorweging te skenk daar om bijdra te leveren tot die aansluitingsfooie vir water en riool aansluiting. Daar was een aansoek geweest deur die United Outreach Ministries wat beplan om hulle kerk te bou op R766 van die Skraans. Maar op hierdie stadium is die hoë kostes vir hulle nie bekostigbaar nie. Onder andere die wateraansluiting beloop 8987 en die rioolaansluiting ook in die omgeving van 8000 rand. En dit is hoekom hulle basis 'n versoek nou gerig het tot die raad of die raad hulle kan ons ondersteun aangesien die toekomstige aansluitingsfooie negatief kan beïnvloed. Dit was voor die finans en IT dienste komitee en die aanbeveling was basis dat die aansoek verwijs word na die sosiale ontwikkelingsfonds vir oorweging. Regspreker. Ja, aanspreker. Het jy hom so, spreker? Dankie, MM. Ek sal 'n bietjie kyk ook na die dat daai aangeleentheid voor die sosiale ontwikkelingskomitee verskyn. Ek sal net seker maak of dit dalk daar reeds daar was nie. Graag, spreker. Dankie. Okay, then 11.19 is the disaster recovery plan prepared by the IT department, and the purpose of the report is on page 34, and that is to set out the mitigation, preparation, warning, response, and business continuity arrangements for the municipality in the event of a catastrophic failure of its ICT systems. Ons almal weet maar as elke dag maar probeerslae van mense om of stelsels te hack en of enigiets mag gebeur dat dat ons al ons data mag verloor, en dit is hoekom die IT departement hierdie disaster recovery plan, ons het al reeds opgestel, maar hierdie is basies die hersiening van daardie spesifieke plan. Dit was voor die ICT komitee gelê, en the recommendation was that the committee accept the disaster recovery review plan and that it be tabled to council for approval. En dit was ook dan nog geondersteun deur die finansies en IT dienste komitee op bladsy 35. Dankie, MM. Goed, kan ek 'n voorstel kry vir die aanbeveling van die finans en IT komitee? Stel voor. Goed, Raadsheer Burger, dankie. Sekondant? Ek sekondeer, spreker. Raadsheer Oktober, dankie. 11.20, spreker, op bladsy 35, is the approval of the revised essential motor allowance scheme policy. Die sal merk dat daar is basis twee type vir wat jy call het travel allowance schemas by die munisipaliteit, en een van daarvan is die essential motor allowance scheme, en daar was riglyne wat basis die munisipaliteit genoop het om sekere veranderings aan te bring aan hierdie beleid. Dit het gedien voor die local labor forum vergadering met die vakbonde self, en dit kom basis te neer dat die aanbeveling is that council approves the reviewed essential motor allowance scheme policy, and also that the council approve the change in the fixed cost tariffs of the 1600 bakkie to the cheapest 1600 bakkie as suggested by SALGA Human Resource Working Group Committee. So daar's net 'n paar klein veranderingkies wat aangebring is aan die huidige beleid rondom die essential car user allowance, en dit word basis aan die raad voorgelê vir goedkeuring. Goed, dankie, MM. Ek sien dit was voor die LLF gewees ook. Dis reg, ja, spreker. Kan ek dan 'n voorstel kry vir die aanvaarding van die finans en IT komitee? Stel voor. Dankie, Raadsheer Burger, sekondant. Sekondeer. Raadsheer Oktober, baie dankie. Volgende punt 11.21, spieke, is die rekordbestuursbeleid en registrasie prosedure handleiding,
En dit is om oorweging te skenk aan die rekordsbestuursbeleid en registratiebestuur handleiding van die raad om dit te oorweeg en te aanvaar. Die achtergrond kan je zien dat, dat die Western Cape Records Management Policy moet die volgende documenten jaarlijks herzien word. Een daarvan is die rekordbestuursbeleid en die ander een is natuurlijk die handleiding en die bestuursaanbeveling is op bladzij 36. Dit is dat die rekordbestuur besluit en beleid van Kapakalis municipaliteit goedgekeur en aanvaar word en also dat die registratieprocedure handleiding van Kapakalis municipaliteit ook goedgekeur en aanvaar word. Goed, dit is basis administratieve functies wat daar plaasvind. Kan ek dan een voorstel kry vir die aanvaarding daarvan? Ek sien net daar is een hand. Hallo? Ja, speaker is Marius. Ek wil net vir u sê, ons het hierdie beleide nog altyd in plek gehad. Dit is ook om ons nog altyd tydens die nationale archiewe en provinciale archiewe se audits, skoon audits op ons archiewe gekry het. So, dis die nuwe beleid nie, dis die wet sê maar net, laat ons dit jaarliks moet hersien van nou af, so ons sal nou jaarliks dit aan die voorlê. So dit sal so gebeur voortaan. Baie dankie. Baie dankie, meneer Moelier. Goed, dankie, ek kan Marius. Een voorstel kry vir die aanvaarding van die laatste burger, secondant. Regspreker. Dankie, burgemeester. Goed, dankie. 11.22 speaker is die quarterly reports on the community police forum meetings. Purpose of the report to submit the quarterly reports on activities from the community police forums in all the towns in the Cape Agulhas municipal area. And that was tabled to the management services committee. Jy sal agterkom dat al die versla is ingebind in die agenda en dis basis vir kennisname aan die raad. And you will see the management recommendation, which also was supported by the management services committee, is that the quarterly report submitted to the management services be accepted as reported for the third quarter of the financial year. Baie dankie. Kan ek 'n voorstel kry vir die aanvaarding dan van die bestuursaanbeveling? Stel voor. Dankie, Raadslid Burger. Secondant. My hand is up. Dan sê, wil jy iets gesê het, burgemeester, of net sekondeer? Sekondeer. Baie dankie. Goed. 11.23 speaker is the Cape Agulhas Municipality Disaster Management Plan for 2021. Councillors will know that the Disaster Management Plan also forms part of the review of the IDP, and that is why it have to be reviewed annually. And the aanduiding van die relevante departement is dat daar nie juist enige veranderings aangebring is op die vorige weergawe van die disaster management plan nie. En that is why management recommend that the disaster management plan for 2021 be approved as a review of the previous version of the disaster management plan. Goed, raadslede, kan ek 'n voorstel kry dan vir die bestuursaanbeveling? Voorstel. Dankie, burgemeester, secondant. Sekondeer. Dankie, raadslid Burger. Thank you, speaker. 11.24 is the quarterly supply chain management implementation report, and you will see it's for the period ended 30 December 2020. The purpose of the reports is that the accounting officer must, within 10 days of the end of each quarter, submit a report on the implementation of the supply chain management policy to the mayor. Implementation of the supply chain policy has also been listed there. And then there's a management recommendation that council take note of the quarterly supply chain management implementation and oversight report for that period. So ek is nie seker, Hannes, of jy enige iets wil byvoeg daaromtrent? Nee, die speaker, deur u, nee, ek het geen verdere inligting nie. Dankie. Dankie, Hannes. Goed, dit is net vir kennisname. Dis reg. Thank you, speaker. 11.25
Supply Chain Management Deviations Report for the third quarter, which starts from the 1st of January 2021 until the 31st of March 2021. The deviations report is also as incorporated as an annex in this agenda, and that is just to report the deviations for the third quarter. The management recommendation is on page 39, and that is for council to note the deviation report for the third quarter for the 2020-21 financial year. Goed, thank you, speaker. Thank you. Dat is ook net vir kennisname. Thank you, speaker. Dan die enige vrae, 11.26. And that is the quarterly performance report for quarter three, also for the same period, January to March 2021. And that is to present the quarterly performance report for the municipality for the third quarter of the financial year. And the report is also attached as an annex from page 193 to 210. And you will note the management recommendation is on page 40 of this agenda. And that is that the quarterly performance report for the quarter 1st of January to 31st of March be noted by council, and that this report must also be read in conjunction with the quarterly budget report, which is also incorporated in this agenda, which is submitted to council in terms of section 52 of the MFMA. Thank you, speaker. It's also for noting. Net vir kennisname, dankie. 11.27 is die verslag van die auditkomitee se werksaamhede vir die kwartaal beginne 1 Januari tot die 31ste Maart 2021. En dit is om verslag aan die raad te doen oor die werksaamhede van die auditkomitee in die uitvoering van sy pligte en dan ook die aanbevelings gemaak vir die kwartaal geëindig 31 Maart. Jy sal sien, dit is ook die hele verslag is ingebind in die agenda van bladsy 237 tot 241, wat die hele paar aangeleenthede uitwys, en dan ook natuurlijk die aanbeveling is op bladsy onderkant aan bladsy 40, en dit is dat die raad die inhoud van die komitee se verslag vir kwartaal eindig oorweeg en aanvaar. Goed, is daar enige vrae rondom die verslag vir onduidelikheid? Kan ek dan 'n voorstel kry vir die aanvaarding van die verslag? Stel voor. Dankie, Raadslid Burger, sekondant. Sekondeer, speaker. Dankie, Raadslid Oktober. 11.28, speaker, is die externe audit aksieplan vir die 2019-2020 finansiële jaar, die pas afgelope audit. Wat ons ook 'n skoon audit bekom het, maar dan uit die aard van die saak is daar hele paar dinge uitgewys wat natuurlijk in 'n opkaarverslag vervat word. Die opkaarverslag is reeds goedgekeur deur die raad by die vorige raadsvergadering, 30 Maart 2021, en hierdie is basies die maandelikse vorderingsverslag van hoe ons seker maak dat die aangeleenthede wat uitgelig is, dat het geïmplementeer word, om seker te maak dat ons in, let's say, nog op trek is vir 'n skoon audit vir die volgende van 'n finansiële jaar. Bestuursaanbeveling is op bladsy 41, en dit is dat die raad die vordering met die 2019-20 ouditeur-generaal aksieplan, soos op 30 April 2021, oorweeg en aanvaar. Goed, raadslede, kan ek 'n voorstel kry vir die aanvaarding van die bestuursaanbeveling? Stel voor. Raadslid Burger, dankie. Sekondant? Sekondeer. Burgemeester, baie dankie. Dankie, speaker. Item 11.29 is the implementation of feeding schemes. You will see that there's a request for council to approve the implementation of the feeding schemes for the 2020-2021 financial year. Nou, in die begroting is basis voorsiening gemaak vir 165.900 rand, wat spesifiek aangewend word vir voedingsskemas in die onderskeie areas. Jy sal opmerk, daar is 'n breakdown van al die voedingsskemas wat baat vind by hierdie voedsel of feeding schemes. Op
Dit is bladzij 42, bladzij 43, die operations van die voedingsschema's. En dan ook natuurlijk hoe elke voedingsschema een bedrag aan hulle toegedeel is. Om zeker te maken dat mensen toegang het tot kos, vooral ons arm gemeenskappe in die specifieke areas. You see, there's a management recommendation that council approves the funding application to the organizations. The council grant permission for the feeding scheme for Arniston be accommodated at the Waarnheidskrans Community Hall for the duration of the project, and that an MOU be signed between Cape Agulhas Municipality and the different organizations for the implementation of these feeding schemes, and then obviously that monthly reports regarding their operations and financial management be submitted to the human development manager who's monitoring the rollout of these feeding schemes. Thanks, Speaker. Dankie. Burgemeester, jou hand is op. Voorzitter, ja, ek wil net vra dat ons hierdie dit onder my aandag gekom en dit was ook gesprek by die laaste raadsvergadering. Daar is 1 of 2 of 3 meer dienstverskaffers wat in ons dorp is, wat om hierdie ding te versprei. Want ons het nou al dit goed gedoen onder COVID, maar ons moet verbeter daarop. Die verspreidingsareas onder een deel wijk 6, daar is ook iemand wat gereeld op eigen kosten zeker dus doen. En ons moet ook hierdie mensen ondersteunen. En ik wil vragen dat hierdie een item net, ons wil net na die raad van, dat ons net weer kyk naar die verspreiding van fondsen naar verschillende gemeenschappen toe. In Strijdsbaai Noord is daar ook een nieuwe groepie wat blijkbaar van ook geïdentificeerd en accreditatie ondergaan het. So as net kyk, voordat we die geld verspreid, dat ons alsjeblieft net weer kyk naar die bestaande dienstverskaffers en ons wil net 1 of 2 of 3 wil ek baie graag misschien toevoeg. En ook die dienst in Protem en Klipdale onderzoek hoe hulle self die selfe machtreng kan help om self in die specifieke bedorpies die verantwoordelijkheid op te neem. Goed, dankie burgemeester. Marius? Of is het... Speaker? Raadje Jantjes, ja? Laat ek wil voorstel, laat ons aangaan met die dienstverskaffers soos ons het die hele COVID deurgekom het. En laat ons hierdie voorstel van die burgemeester laat oorstaan tot na die verkiesing toe. Baie dankie. Goed, is daar secondant vir die burgemeesterse voorstel? Dis reg, speaker, ek sekondeer dit. Dat is in Oktober. Is daar secondant vir raadsheer Jantjesse voorstel? Goed. Ek sien nie, daar is een secondant vir raadsheer Jantjesse voorstel nie. So, die burgemeesterse voorstel staan dan. Dat ons het net verkyk naar die verskillende areas, meer areas. Marius, het hier het so? Dit moet net een oorproces wees. Ek stem saam met die burgemeesterse voorstel, maar dit moet net een oorproces wees, asseblief. Maak so. So raadsheer Jantjesse voorstel staan ook op die verkiesing. Goed, kom ons... Ek het dit so, speaker. Dat moet so genoeg die leer word, ja. 11.3. Okay. 11.30, speaker, is die item rondom die Deferred Ownership Pilot Housing Project, Milpark Bredasdorp. Jy sal onthou, ons het een voorlegging gehad van die departement van Human Settlements, provinciale departement, wat basis aanduiding wil gehad het oor die... benadering wat Cape Agulhas gaan het rondom die uitrol van die vooral die property management gedeelte, eiendomsbestuursgedeelte van die project wat ons altijd na verwijs as rent to buy of rent to own. Is reeds grond geïdentificeerd vir hierdie project, dus is een pilot project wat in die provincie uitgerol word hier in Bredasdorp self. Die raad moes basis net een aanduiding gee of ons die project intern gaan behartig en of ons gaan extern gebruik maak van wat hulle noem estate agent.
Je zult zien al die functies is gelys in bladzij 46 en 47. Wat wordt verwacht van die municipaliteit zelf? Wat wordt verwacht van de externe service provider, estate agent, en wat elkeen zijn rol en verantwoordelijkheid gaan wees? Dat is ook een qualification criteria gelys op bladzij 47. En ons het ook natuurlijk van administratiese kant af type van een assessment gedoen, net een opname gedoen, het die municipaliteit die nodige capaciteit om zelf hierdie project uit te rol. En ek denk dit is alom, dit was dier allemaal basis, was daarmee eens dat die administratie liever zou gaan vir externe estate agent om aangesteld te worden, natuurlijk dier normale supply chain management proces om dan door die municipaliteit te help om hierdie project meer effectief en meer efficiently te kan uitrol om zeker te maken dat tenminste die 60 erwe so vinnig as moontlik ontwikkel kan word en dat die begunstigdes so gauw as moontlik geïdentificeer en dier al natuurlijk die criteria sal kan gaan. En dan sal jy merk dat die management recommendation is op bladzij 47, based on the presentation made to council and all risk identified by the Department of Human Settlements, it is recommended that the property management function be outsourced to a local estate agents, that the service provider adheres to all compliance conditions with regards to the project and report to the municipality and departmental officials allocated to oversee the implementation of the project, that a supply chain management process be followed to appoint a suitable local service provider, and that the service provider adheres to all the compliance conditions with regard to the project and report to the municipality and the department to oversee the successful implementation of the project. So dit is basis die aanbeveling op hierdie stadium, speaker. If you raad die MM. Vraag daarom trainetie. Goed, ek sien as een hand op in die raadsaal, Marius. Ja, speaker, ek stem nie saam daarmee die. Alle jare, nog voor ek hier by die raad gewees het, het die raad al die hier geld te goed self gein. En ek wil my voorstel is, laat die raad hier die hele project self doen en ook die geld in wat die persone wat daar hier overkoop moet betaal. Baie dankie. Dankie, raadseer Jantjes. Goed, burgemeester? Ooste, ek wil die voorstel soos op die tafel is ondersteun. Goed, secondant vir raadseer Jantjes voorstel. Ek sien hier nie, secondant vir die burgemeester se voorstel, dat ons het aanvaar soos het die bestuursaanbeveling is. Ek sekondeer. Dankie, raadsburger. Goed. Dit bring ons aan die einde van die notitieblokke. Speaker? Ja, raadsjankies. Ja, ek wil net my teenstem daar aangeteken, asseblief. Weet wat ek gesê het, laat ek wil laat die raad al daar die geld moet self in, want in die verlede het hy dit altyd self gedoen en het hy natuurlijk nou baie meer mannekrag en die technologie ook, as wat hulle in die verlede gehad het. Baie dankie. Dankie, Marius, jy sal het so aanteken. Ek teken aan. Punt 12, MM. Nee, daar is geen sake van my grapie, speaker. Was het geen oorweging van moties ontvang nie, speaker, 13? Is ook geen kennisgeving van enige vraag ontvang voor die raadsvergadering. En dan ook natuurlijk dringende moties. Weet jy of daar enige is nie? Nee, ek het niks ontvang nie. Dan bladzij 16, item 16 is basis die onafgehandelde raadsbesluite, wat ingebind is op bladzij 49 van die agenda. Daar enige vraag is van raadslede se kant af. Goed, raadslede, enige vraag rondom die aangeleentheid onafgehandelde raadsbesluite? Raadslede Martinus? Speaker, die 599. Hy is nie op die lys nie.
599. I started at the rich part first. Speaker. Ek wil dit probeer het hoor, wie praat daar achterna. Dat is het dan. MM 599. Ja, speaker, R 599 is definitief onderstel, hy is nog niet afgehandel, so hy behoort nou nog op die lijst te wees. Ik denk zo so Nel sal net vir ons een aanleiding kan gee, daar is nou consultante is bezig om een nieuwe site development plan op te stellen. So Nel, ek weet of jy enig iets anders daarom drin wil sê. Ja, ik kan ook niet zeggen, die consultant is reeds aangesteld en hy met die werk voltooi binnen 5 weken. Binnen 5 weken, so is nou al 3 weken van die 5 weken? Ook toe is al een week, dat is een week voorbij. Oké. Goed, ik denk dat MM ons net sorg dat hy weer op die lijst verskyn van die onafgehandelde raadsbesluite. Speaker, ik denk ik het verleden maand bij die raadsvergadering net vir Tracy gesê, Tracy is nog nie vandag in die vergadering, dat sy moet gaan kyk na December 2015, ek moet die precieze datum gaan kry van die notiele, van wat was die laaste raadsbesluit? Want die laaste raadsbesluit het gesê, enige onderhandeling wat moet gedoen word, dan moet daar een verslag naar die raad toe kom, en daar was nog een verslag voor die raad. So speaker, ja, 599 is een onafgehandelde raadsbesluit, en dit moet so genoteleer word by hierdie lijst, met die raads, die laatste raadsbesluit, soos wat het geneem gewees het. Dankie, speaker. Goed, maak so, Marius, jy sal hom so opdateer. Is recht, speaker, ek denk het was die 7 December 2015, Goed, baie dankie. Raadslid Europa, ek sien jou hand is op. Ja, speaker. Ek wil maar net nog een aansoek wat toen na 17 gedoen is, was die Salomkerk in Aniston. En die aansoek verskyn ook nergens meer. En die aansoek is nog een afhandel, speaker. So ek sal graag wil hee dat die aansoek word, laat die Salomkerk, dat hulle kan weet waar hulle staan, moet hulle aansoek. Dankie, speaker. Dankie. MM, draai julle kennis van die aansoek? Nee, speaker, ons sal het beslis opvolg. Marius, ek weet nie of jy enige inlichting daaromtrent het nie? Nee, meneer, die munisipale bestuurder, ek het niks uit my kop uit van dit nie, so, maar ons sal het, ondersoek in die raadsbesluit insit by die skedule. Goed recht, dankie. Goed, dankie. Recht so. Dankie, speaker. Goed. Speaker, dan kom ons basis by die inkomitee gedeelte van die agenda. Goed, ons moet dit eerst een bietjie... Ek wil jou weet of jy een breek wil vat of nie. Ek dink ons gaan een breek vat tot half 1. Of ons een faciliteitsbreek kan het, asseblief. Ons gaan een breek vat tot half 1 toe. Zodat die IT-mense ook die stelsel kan regkry vir die, en tot wie stelum, dankie, ons sien mekaar dan weer 12:30 vir die inkomitee vergadering. Dankie. Baie dankie ook vir mense van buiten wat ingeskakel is op die virtuele platforms.